Goeiedag, ek is Veline Fuller met vandag se plaaslike nuus. Die Mfuleni plaaslike munisipaliteit het na bewering die afgelope 5 jaar meer as 378 miljoen rand aan oortyd van werknemers bestee. Die inligting is bekend gemaak deur die DA in Gauteng. Volgens die party is dit kommerwekkend dat hierdie munisipaliteit wat met 'n ernstige kontantvloeiprobleem te maak het, steeds soveel geld betaal vir werknemers se oortyd. Die party sê dat alhoewel hulle verstaan dat daar situasies is waar werknemers oortyd moet werk, moes die onklaar munisipaliteit 'n beter manier gekry het om werknemers te vergoed vir oortyd. Volgens die DA kon die geld gebruik word om te verseker dat basiese dienste aan inwoners van Mfuleni gelewer word, deur skuld aan diensverskaffers soos Eskom en Randwater te betaal. Die twee studente aan die Vaal Universiteit van Tegnologie is dood nadat hulle alkohol en hoestroop gemeng het. Die twee vroue is opgemerk waar hulle hierdie mengsel gedrink het by 'n vriend in Vanderbijlpark. Een van die studente is op die perseel dood kort nadat sy begin sleg voel het en die ander student is in haar koshuis oorlede. Die polisiewoordvoerder Busisiwe Sangu sê owerhede het met kommer 'n tendens in die Valdriehoek opgemerk waar jong mense die stroop met koeldrank meng om alkoholiese drank te vervaardig. Die twee sterftes is egter die eerste wat in Gauteng aangemeld is. Die vereniging polisie het 'n waarskuwing uitgereik dat motordiefstal toenemend in die Drie Riviere omgewing voorkom. Polisiewoordvoerder kaptein Fikile Funda het in die jongste vrygestelde misdaadverklaring gesê dat die tipe voertuie wat meestal geteken word, is Volkswagen Polos, Nissan NP200 bakkies en 4x4 voertuie van enige fabrikaat. Funda het inwoners wat snags dorp toe gaan na kuierplekke gewaarsku dat hulle daarop moet let dat daar diewe is wat voertuie teken nadat die eienaar geparkeer het. Verder het Funda motoriste wat in die vereniging Middelstad ry versoek om hul voertuigvensters ook toe te maak. Hy het ook gewaarsku dat mense nie hul juwele of enige elektroniese items moet vertoon nie. TVF Plus verdoem die voorgestelde dieretelboetes in die nuutste aardtoeregulasies. VF Plus voorsitter en LPW in Gauteng, Anton Alberts, sê die boetes kan dieselfde effek hê as 'n tweede vlaag van COVID-19 in Gauteng, aangesien die hoofweer die ekonomiese lewensaar van die provinsie en Suid-Afrika is. Die boetes kan veroorsaak dat die gebruik van die hoofweer eenvoudig gestaak word, omdat roetes onbekostigbaar sal wees. Volgens Alberts beskou die VF Plus die boetes as ongrondwet omdat die aardtoewetgewing se doelwit is om padverkeersveiligheid te bevorder en die gebruik van aardtoe om etelboetes te administreer is dus onvanpas en opportunisties. Alberts meen wat die regulasies so gevaarlik maak is dat die nie betaling van die boetes daartoe kan lei dat die uitneem en hernuwing van lisensies geblok kan word wat padgebruikers moontlik kan dwing om ongelisensieer te bestuur wat 'n negatiewe uitwerking sal hê op die versekering van voertuie. En dit is die einde van die bulletin. Volg ons nuusspan op Twitter en Facebook by 90.6 FM News vir nog plaaslike Valdriehoek nuus. Klik ook op subscribe om ons YouTube nuuskanaal te volg.